Johannes 17 vers 10. En alles wat myne is, behoort aan U. En wat aan U behoort, is myne. En in hulle is ek verheerlik. En in hulle is ek verheerlik. Die eerste verheerliking van Jesus in ons is dat ons sal glo dat Jesus is die enige gebore seun van God. Tweedens, dat ons die geregtigheid van God in Christus geword het. En derdens, dat die Gees van Jesus die Christus in ons woon. Daarom kan jy met jou mond die Here Jesus bely as die Seun van God en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, volgens Romeine 10 vers 9 tot 10. In jou, die tempel, woon die Here, priester koning Jesus, saam met Vader deur sy Gees. Die tempel wat jy nou is vir Vader, verborge in Christus Jesus. Dis die verheerliking van Jesus in ons.